is nog niet voor Bolt Fantastisch stage bij Art Club. Ja, die Bolt Fantastisch nieuwe initiatief. Vijf dagen van rock and roll bij de jaarse Art Club 2011. We zullen recht op de party. Vandaag gaf mij die kaartjeprijzen, hoe werkt dit? Daarso is dagkaartjes beskikbaar. Dit kost R80 voor zo'n kaartje. En dan het ons ook wekelijkse kaartjes, die pinken wat van allemaal uit. Dit is dan R250 voor die hele week waar je in en uit kan gaan en shows kijken net jy wil. Wat is die meest opwindende ding wat gebeurt bij Art Club waar jullie definitief wil wees? Wat is die Bolt Fantastisch? Yes. Wat skim jy van die nuwe Bolt Fantastisch vibe? Ek dink dit is baie cool. Dis maar basically amper dieselfde vibe. Die verskille is dat hulle doen dit elke dag. En ek dink dit is flippend cool om te sien hoe piek het af. Vooral so vroeg, want dit is die eerste dag van Art Club en het piek ongelooflijk cool op. Dit is baie cool. Ek dink dit. Ek moet sê, Rowan is precies zo oud als Art Club. I think it's a fantastic initiative. I mean, so far what I've seen, the lineup, you know, the setup, everything around it, I'm gonna have to go for like a nice solid 4.5. Ek skiem is cool. Ek hoop net ons, you know, baie mense elke aand. Dis dieselfde plek, ander naam. Nuwe mense, nuwe bands, klomp bands wat ek nie ken nie, wat ek vandag gesien het. Ons het ons bedenkinge gehad in die begin, maar die crowd was lewendig, die crowd was aan die gang, die mense wat daar was, het gejol, hard gejol. En ja, Jack's Panic brought the noise en ek dink mense het gelaf. Dit is anders, dit voel meer of jy daar kan kuier as gewoonlik. Jy kan actually daar sit en daar wees. Wat is die hele vibe met die Vodacom Mofire, Mufasa? Hier is ons VIP lounge, is vir ons summer campaign Unlimited, waar is more fun, more music en soos wil jy vriende en ons betrek. Blackberry, complimenten van Vodacom. Jullie kijken MK Tag, maak zeker jullie schakel in op 3-2-4. Bolt Fantastisch! Yo, yo, MK, welkom bij Art Club. Hier is het eerste jaar van Bolt Fantastisch. En dit gaan gatskop. Al die mensen wachten voor die andere bands. Ons het klaar gespeeld. En het was lekker. In my pants. Yes, Rock Party 2011 is bij die Bolt Fantastisch bij Art Club alweer. En ons gaan gewoon checken wat zijn die finale drie bands. Hoe was die Rock Party competitie tot dusver in 2011? Dit was baie lekker geweest. Baie stressvol daar. Hoezo? Wat is die stress vibes? Is dat baie erge competitie geweest? Ja, redelijk. Ik weet niet, die bands wat ons nu spelen, hulle is heavy tight. So is ons moest hard geoefen het om ons stage vier recht te krijgen en een liedjes tight te krijgen. Art Club, oor die algemeen, wat skiem julle van julle vibe, betrokkenheid by Rock Spider? O, yes, nee, Art Club is flippin' amazing hierdie jaar met Rock Spider en shit. al wat ek weet is, Art Club gaan flippin' amazing wees, nou, want ons gaan hier na keier soos diere. Ek weet nie, maar dis die main reden hoekom ons behalwe Rock Spider gekom het, is om by Art Club te keier. I've got a fever, and the only cure is more tie-dye. I need more tie-dye. Skiem julle julle gaan wen? Wat denk julle is die odds? Ons het, Johan, jy het dit uitgewerkt, 33.3 repeterend kans om te wen. Dis hoe ons voel, 33.3 repeterend. Die wenners van Rock Spider, die 10e in Jip Rock Spider, is Sonder Skole. Julle wen een EP, julle wen een music video, julle wen een hamperkie ter waarde van R5000. Dis moerse lekker. Ek het niks om te sê nie. Ek het regtig niks. Hulle is allemaal sprakeloos. Dis mal. High five, Hans. Lekker werk. Wait, ek is Jack Paro. I'm at the Bolt Fantastisch. En is fantastisch. And you're watching MK Tag. Pila! MK Tag, wow, MK Tag. Bolt Fantastisch, 2011, de eerste voor Art Club. Rarig epic, ongelooflijke show. Check it out.
is. Dis 'n befukte ervaring, maar wees reg om jouself te bek. Epic, bot fantasties, MK tag.